Jy is die enigste ene wat kyk na my, né? En elke keer, elke dag het sy gesê, my kind, sy gaan Jannat verdien. En is dit weer tyd wat sy sê vir my. Ek is las vir jou, né? Dan sê ek, Oomie, hoe kan Oomie las wees vir my? Oomie het dan van my gekyk wat ek geboorte, wat Oomie geboorte gegee het aan my, nou hoe kan Oomie 'n las wees vir my? Het mos nou my tyd om na Oomie te kyk. Ek wil hê jy moet gaan Umrah. Toe sê ek, Oomie, ek het nie geld nie. Toe sê sy vir my, moenie dink aan geld nie, my kind. Maar Allah het vir jou vergun na Umrah. As jy nie geld nie, is Allah wat vir jou vergun. Sy sê vir my, gee vir my daai keus aan. Gee my daai keus. Ek dink ook kos sê, Oomie, vir my, gee my daai keus aan. Toe haal Oomie ihram uit. En Oomie sit die ihram binne in my keus. Sonder geld gaan sy Umrah, my kind. En ek sit haar voete af in die kooi. Sy sê vir my, was my voete. En ek gaan die badjie water haal en ek sit dit met haar voete. En ek sit haar voete in die water. Klim ek onder die koebeese by haar. Lê ek 'n tien aan haar en ek hou vir haar vas. En ek sê, Oomie, wat sê Yasin? Hy is Oomie se les mos, né? Oomie was baie lief om Yasin te bacha, né? En Oomie se tong klap net Yasin en la ilaha illallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. En soos Oomie bacha stoot Oomie vir my so weg, maar nie hard nie, so saggies stoot Oomie vir my weg. Wali, ek moet daar wees, want dit is sy man nie, nie. En ek staan op, ek sê vir niemand nie. Kom. En toe gaan Oomie so oor toe.